Goeiedag liewe vriende. Ja, ek hoop dit gaan baie goed met jou daar waar jy is. Ehm um, die wonderlike is om te weet dat die Here alomteenwoordig is by ons oralster. Uh ek wil tog vra dat jy nie in vrees moet gaan lewe nie. Al word mense rondom ons siek, is daar een ding wat ons weet is dat die Here ons nooit alleen los nie. De Psalm 23 soos Dawid dit beleef het, is dieselfde Here vir ons vandag en môre. So moenie ehm um, vandag Opvoeter is as te ware deur dit jy gister daaroor geworrie het nie want anders is elke nuwe dag is dan die môre waaroor jy gister geworrie het en uh, ek dink dit is wat die Here vir ons wou gehad het nie daarom hierdie reeks van hoe kan ek uh, vir die res van my lewe dit wat oor is met vreugde lewe jy sien wat die ding is ons kan nie help dat daardie gedagtes in ons kop kom nie maar as daai een ding is wat ek en jy kan doen is ons kan kies wat maak ons met hierdie gedagtes so my vriend uh, dit ook wat ek vanmôre gaan deel is eintlik oor hoe kan ons met hierdie vreugde gaan lewe en wat is die struikelblokke in in die pad rondom dit. Maar dit nou eers daar. Uh kom ons dink aan die mense wat siek geraak het, uh in hierdie tyd, mense wat ons voorbinding nodig het vir plee personeel, dokters en al die mense wat daar's wat in die eerste linie is en dan ook um wat ek van weet is Koos de Lange wat herstel in die hospitaal. Uh dat ons ook sal dink aan hom en ander ook en asseblief as ek nie weet van iemand nie laat weet vir my asseblief. Ehm um, en ja, oh ja in 'n Heidi uh, ook van Rensburg dat ons ook sal dink aan haar uh, wat ook maar 'n uitdaging het met haar gesondheid. Uh ja, die dan is dit verjaarsdag die 23ste uh Alai en Ivan Cordier, Nikki Victor, uh Stoffel Gous, Elain Laurens, Wieke Nieuwoud, uh Corrie Barnard, uh Tannie Nelly Piper Loudjale Ry JG Grywenstein. Eh, mag da Jakob Spil bester en eh, Nelly De Plessis baie geluk met julle verjaarsdae. Mag die Here eh, op 'n besondere manier met julle wees en ons bid vir julle eh, goeie gesondheid in die jaar wat voorlê. Liewe vriende, ja, kom ons raak stil voor die Here nou. Uh eh, wanneer ons nou besig gaan wees verder met die erediens en en eh, my gebed is dat die Here se jou ontmoet waar jy is op hierdie oomblik. Jare U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het is vir my mooi. Ek sal U loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat U my leer. Amen. Geliefdes ek groet jou in die naam van God die Vader. God seën wat by ons is, Jesus Christus en die Heilige Gees wat elke dag ons lei in die waarheid. My lieflief vriend, ja. Uh terwyl ons nou verder aangaan met hierdie reeks, hoop ek regtig waar dat jy al 'n stukkie het uh kon geleer het oor hoe om die res van jou lewe te geniet. Vandag gaan ons daarbye stil staan oor hoe om jou vreugde te bou. Filippense 3 vanaf vers 1 af. Uh, dit kan so maklik wees dat daar uh, dinge is wat jou vreugde steel. Maar kom ons raak eers stil voor die Here en dan hoor ons wat hy vir ons in sy woord sê oor hoe kan ons vreugde hê vir die res van ons lewe? En hoe kan ons dit behou en nie verloor nie? Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie. Dankie dat ons kan stil word nou voor U en nou in eenheid saam gebind deur u die genade, u bloed. Here, u is oneindig goed vir ons. Ja, dit is so, soos, soos wat ons begin het. Uit u hand kom net wat mooi is. Dankie Here dat u vir ons gesorg het in die verlede. Dankie dat u vir ons sorg nou. Leer ons om te weet Here dat u vir ons môre ook sal sorg. Dankie Here dat niks ons uit u hand uit kan ruk nie. Niks wat met ons gebeur of gebeur het of miskien kan gebeur. Dankie vir u genade rondom dit. Here ons dink vermore aan mense wat siek geword het en die dokters wat hulle versorg. Ons bid Vader dat u u hand oor hulle sal hou. Ons bid vir genesing. Ehm uh, dankie dat ons aan u kan vertrou. U is die groot geneesheer. Here en uh, dankie dat ons met u kan praat. Maar dankie dat u ook met ons kan praat. En daarom as ons die woord oopmaak, bid ons dat u woord in ons harte sal vasbind sodat ons Here uh Hierdie vreugde wat u vir ons het dat ons dit nie sal verloor nie, maar dat u ook vir ons kan leer, Here, oor hoe ons dit kan behou in ons lewe vir die res van ons lewe. Seën ons saam wees. Alles tot eer van u naam in Jesus naam. Amen. Nou, liewe vriend, ja. Ehm uh, Dit wat ek gaan deel dan, soos ek gesê het, is Filippense 3 vanaf vers 1 af. Uh, jy kan dit opsoek in jou Bybel ek gaan dit vir ons lees 'n uh, aangrypende stuk volgende week gaan ons verder aangaan verder my broers wees bly in die Here om dieselfde dinge aan julle te skryf as nie vir my moeders nie en vir julle gee dit sekerheid pas op vir daardie dwaalleraas pas op vir daardie mense wat kwaadstig pas op vir daardie betekennelse besnydnis ons het die ware besnydnis ons wat God deur sy gees dien ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou as iemand meen dat hy op uiterlike dinge kon vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag gesny van geboorte Israëliet uit die stam uit die stam Benjamin, 'n echte Hebreër. In wetsoppvatting was ek 'n Fariseeer. In my ywerige vervolger van die kerk in onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberisplik Maar wat eens vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos terwille van Christus. Ja nog meer. Ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees, vrygespreek. Nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek aan Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee omdat 'n mens in Hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, die heran Hom gelei te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Nou ons lees tot sover. My liewe vriend, soos ek gesê het, wil ek uh, met jou deel oor hoe om die res van jou lewe met uh, vrihtete te lewe en vreugde te bou. Die vraag is natuurlik hoekom dan nou so begin. My vraag is waarom verloof verloor soveel Christene hulle vreugde. Hulle begin wonderlik, hulle is so gevul met entoesiasme en liefde. Eh as hulle eers 'n Christen word is alles fantasties, maar verloop van tyd lyk dit asof hulle eerse lekplek gekry het en die vreugde uit hulle uitgedreineer het. Want ek ken baie Christene, ontmoed Christene wat dit eenvoudig deur die lewe strompel, daar's geen werklike vreugde in hulle lewe nie. En ek wil vir jou vra of jy regte vreugde in jou lewe het. Want jy sien daar's so baie vreugdestelers, vreugdedoodmakers in die lewe, dinge wat jou van jou vreugde sal beroof. En daarom wil ek hê dat ons vandag moet kyk wat Paulus te sê het oor hoe om hierdie vreugde te behou. Nou dis 'n tema wat herhaal in hierdie boek Filippense. Uh, seventeen plekke wat Paulus daaroor praat en dit er by herhaling dit noem. Nou vers 1 staan daar verder my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde dinge aan julle te skrywe is vir my nie moeite nie, en vir julle geed sekerheid. Uh die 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 Engelse vertaling sê and it's a safeguard for you. Maar anderswoorde Paulus is besorg oor die Filippense, uh Filippyne uh, dan nou se vrede dat hulle nie hulle vrede verloor nie. En ek wil ook hê jy, jy moet dit verloor nie. Nou in hierdie gedeelte uh, gee die Here vir ons drie beskermingsmaatreëls oor hoe om jou vreugde uh, te behou. Nou die eerste punt waarby ons gaan stil staan is dat jy moet 'n wettiese houding weerstaan, want wettisisme is 'n vreugdedoodmaker. Dit vernietig die vreugde in jou lewe en dit kan 'n gesin, mense en gemeentes verwoes. Nou wat is wettisisme? Wettisisme vervang my verhouding met Christus met reëls en regulasies. En dit kom baie subtiel in jou lewe in sonder dat jy dit partykeer eers sien of verwag. En nou hoe dit gebeur is, wet jy, s'nmaal haal so stilletjies die fokus af van wat God vir jou gedoen het en dit plaas die fokus op wat jy vir God moet doen. Nou as jy die fokus so gaan omdraai of besig is om om te draai, gaan jy al jou vreugde verloor. Ek weet nie of jy geweet nie, dit was al duisende jare 'n probleem in die vroeë Nuwe Testamentiese tyd, wou hierdie wettiese ouens die Christene wat uit die heidendom tot bekering gekom het, volgens die wettiese gebruike van die Jode laat leef. Dit was 'n groep mense wat gesê het, "Ja, glo in Jesus, vertrou met jou hele hart, maar daar's ook 'n paar ander dinge wat jy moet doen in jou geloof om gered te word." Met ander woorde, Christus plus werke. Hulle het gesê dat Christene elkeen van die Joodse wette moet onderhou om 'n gelowige persoon te wees, die Sabbatwette, die besnydinges, die dieetwette ensovoorts. En toe Paulus van hierdie ouens hoor, was hy woedend en hy het gesê hulle is totaal verkeerd. Nou in Filippense 3 val Paulus hierdie ouens aan wat probeer om die vrede van die Christene in Filippi te steel. In vers 2 tot 3 staan daar: Pasop vir daardie dwaalleraars, pasop vir daardie mense wat kwaadstig asop vir daardie betekenislose besnydnis watch out for those who do evil those dogs menue insist on cutting the body ons het die ware besnydnis ons wat uh, god deur sy gees dien ons wat ons op Christus Jesus uh, beroem en nie op buitelike dinge vertrou nie nou die die woord die, die honde word nie vertaal uh, in die afrikaanse vertaling hulle die betekenis probeer vertaal maar jy sien As ons aan honde dink, dink ons aan troeteldiere. In daardie tyd van Paulus was honde nie troeteldiere nie, dit was wilde aasdiere wat mense sou aanval. En dis die slegste ding wat jy kan dink om iemand 'n hond te noem. So wat is die skermingsmateriaal wat die Here vir ons wil gee? Hy sê vir ons eintlik deur dit: Leef elke dag deur genade. Want jy sien genade is die sleutel tot vreugde. En hierdie twee woorde gaan saam. Uh uh vreugde en genade het dieselfde basiswoord in Grieks. Vreugde is om te besef dat God dat alles wat God in jou en deur jou doen is uit genade, eerder as om daarvoor te werk of dit te verdien. Jy sien want genade is die geheim van vreugde. En Paulus gebruik sy eie lewe as voorbeeld. Maar jy sien O Paulus was 'n super wettikus uh voordat hy 'n gelowige geword het. Hy het die reëls en regulasies manier probeer en dit het nie gewerk nie. Dit lees ons in vers 4. Wat hy sê, tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou as iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou. Ek nog meer. Ek is op die 8ste dag gesny van geboorte Israeliet uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër en wetsoffatting was ek 'n Fariseer in my uh, eie wrede vervolger van die kerk in 'n onderhouding van die wet van Moses om vryheidspraak te kry onberisplik. So Paulus sê vir ons: Man, as jy 'n lys sou wou opstel, gaan ek dit by verre weg oortref, want hy was super wetties. En dan gee hy vir ons vyf voorbeelde van wettisisme wat ek en jy moet raak sien, omdat hy dit self ervaar het en daarom weet hy waarvan hy praat en dis dinge wat ek en jy moet vermy. Hoe weet ek en jy wanneer ons in hierdie stryk van wettisisme verval het? Die eerste ding is, jy begin op rituele vertrou. Paulus sê, ek is op die agste dag besny. Met ander woorde, dit gaan oor hoe ons dit doen en jy plaas jou vertroue in hoe jy dit doen in plaas van wat ons doen. Ons het vandag ons eie rituele. En as jy in, in hierdie struik val van hoe ons dinge in die kerk moet doen in plaas van wat ons doen en jy jou vertroue daar in plaas oor hoe jy dit doen is jy nie moeilikheid. Dit gaan oor wat ons doen. Ons aanbid die Here. Dit is soos 'n ou wat boer. Hoe ons boer is nie meer dieselfde as 30 jaar terug nie. Wat ons doen is ons boer. Die tweede ding is moenie op ras vertrou nie. Want hoor mooi wat sê hy. Van geboorte Israëliet uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër. Nou Benjamin was die suiwerste stam. Paulus is vernoem na die eerste koning Saul wat 'n Benjaminit was. Euh Paulus sê dat hy vroeër op sy herfenis vertrou het oor waar hy vandaan kom. Het jy al ooit iemand hoor sê my pa se Christen, my ma was 'n gelowige, my ouma pastoor of dominee? <laughs> Dit werk nie so oor waar jy vandaan kom nie. Of watter ras jy uitkom nie, of watter stam of stamboom jy het nie. Moenie daar vertrou nie. Anders as jy wettisis, 'n wettisis Die derde ding is moet ook nie op godsdiens vertrou nie. Die Engels is eintlik die Engelse woord daarvoor is religion. Godsdiensigheid vertrou nie. Hoor mooi wat hy sê, 'n egte Hebreër. Maar jy sien Paulus was 'n godsdiensige persoon gewees. E, Jesus het niks met dit te doen nie behalwe dat hy 100% daarteenoor gekant is want jy sien godsdiens is 'n poging van die mens om by God uit te kom, werke en dit is wat godsdiensigheid eintlik beteken, deur werke. Nou Jesus Christus is God se poging om tot die mense te kom. Dis 'n verhouding en is 'n groot verskil. En daarom giet geen denominasie outeers reg op die waarheid of 'n patent op God nie. Ons kan nie ons moet godsdienstig wees nie. Dit dit gaan oor 'n verhouding. Ek hoop jy verstaan wat ek sê. En daarom die vierde ding is wat Paulus sê wat ek en jy moet baie versigtig wees is: moenie op reëls vertrou nie. Hoor mooi wat hy gesê het. In wetsoppvatting was ek 'n Fariseër. Paul het by al die reëls gehou. Nou ons dink aan die Fariseërs as gefynsters, maar daar was 'n paar opregte ernstige mense. Hulle was die geestelike elite van daardie tyd. Hulle die geneemde, het die 10 gebooie geneem en dit uitgebrei tot honderde ander gebooie en hulle was wetties. Ek weet nie of jy weet nie, 'n Fariseër sou nie eers 'n eier eet as dit op 'n Sabbat gelees het, want dit is as werk beskou. As 'n beskied om gebuy het sou in die krappie want dit word as werk beskou. 'n Fariseër sou nie eens toegelaat het dat 'n vrou op die Sabbat in 'n speelkykie omdat sy gryshare sou sien en dit uittrek en dit sou as werk beskou word. Hulle was professionele ouens oor reëls en regulasies. En dit gaan oor baie meer as dit. So die vyfde ding is is ek en jy moenie op aansien vertrou nie. Uh ook nie. Hoor wat staan daar? in onherhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry onberisplik vandag het ons mense wat sê man wie wat ek lees die bybel ek getuie gaan kerk toe dis wettisisme die, die punt is daar's niks met hierdie dinge verkeerd nie die probleem is om te dink dat dit my punte by God gee en dit doen nie die Here het my onvoorwaardelike lief En dis kom al staan in Romeine 14 vers 17 want die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie maar van geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Paulus het gesê dat die Christelike lewe nie 'n kwessie van reëls, rituele en regulasies is nie. Dis die, die Christelike lewe gaan oor 'n verhouding met Jesus waar dit gaan oor geregtigheid, vrede en vreugde in die Heilige Gees. Daarome is die tweede ding wat ons met mekaar deel uit hierdie uh, gedeelte wat ons vandag gelees het om ons vreugde te behou is dat ek en jy moet ons aktiwiteite herëvalueer. Want jy sien baie mense is op soek na vreugde op al die verkeerde plekke. Nou Paulus vergelyk die waarde van godsdienst met die waarde van 'n verhouding met Jesus. Daar's geen vergelyking nie. Uh, Hy was 'n baie godsdienstige persoon, maar hy het iets gemis. Vers 7 tot 8 staan daar. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos terwille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos wat op Christus Jesus my Here te ken oortref alles in waarde. Terwille van Hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. Nou die woord bate word maar net eentjie keer gebruik en waardeloos word 3 keer gebruik. Dit is Paulus se wins en verliesstaat. Al die dinge waaroor hy gepraat het, het hy as verlies as waardeloos beskou. Die Filippe vertaling sê I consider it all mere garbage compared to being able to win Christ. Nou my vriend, die vertalers het hierdie eintlik baie saggies en beleef vertaal. Verwerplik en garbage is nie eintlik die woorde nie. Die woord in Grieks is die harde vloekwoord vir menslike ontlasting. So erg het Paulus daaroor gevoel. En daarom sê hy die veiligheidsmateriaal wat ek en jy moet doen is: hou jou prioriteite in perspektief. Weet wat belangrik is. Wat is wins, wat is verlies? Moenie jou vreugde verloor oor dinge wat nie regtig tel nie. Die grootste rede waarom mense hulle vreugde verloor is omdat hulle verkeerde goed prioritiseer. Hulle raak te betrokke by dinge wat regtig nie so belangrik is nie. Paulus sê dat dit wat die meeste saak maak is nie jou aansien, jou stamboom, jou besittings, jou posisie of mag nie. Jy kan dit alles hê en steeds gelukkig wees of ongelukkig ten minste wees. Lukas 12 vers 15 sê: Pas op En wees opjou hoede vir elke vorm van gierigheid, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloets van sy besittings nie. Jy kan nie alles wil hê nie. In vers 8 wys Paulus daarop dat daar 'n belangriker les is om in die lewe te leer en dit is: jy moet iets prysgee om iets anders te, te bekom. Hy het sy godsdienstigheid prysgegee om 'n verhouding te hê. Nou soos ek gesê het, is die grootste rede Waarom mense in die vreugde het, nie is misplaasde prioriteite. Want jy sien hulle is bang dat hulle iets sal moet prysgee om 'n Christen te word. En wie wat? Hulle is reg. As jy na Jesus toe kom, moet jy alles prysgee wat jy het. Anders is jy nie regte Christen nie. Dit is toe totale toewyding. Maar dan het jy dit eintlik nog nooit so goed gehad in jou lewe nie want wat jy terugkry is meer werd as alles wat jy ooit kon prysgee. Dit net vir een oomblik. Jy gee jou skuld op en jy kry skoon gewete. Jy gee jou bekommernisse op en jy kry nuwe lewenskrag. Jy gee jou frustrasie en 'n gebrek aan 'n doel in die lewe op en jy kry werklike betekenis en 'n doel in die lewe. Jy gee dit op om held toe te gaan en jy kan die hemel toe gaan. Jy het opgehou om al jou probleme in jou eie krag op te los en nou kry jy die hulpbronne van God om jou probleme op te los. Dis mos 'n wonderlike inruil. Jim Elliot het gesê en ek het nie lekker geweet hoe om dit te vertaal nie. Hy het gesê: "He is no fool who gives up what he cannot keep for that which he cannot lose." Hy is nie 'n dwaas wat prys gee vir wat hy nie kan verloor nie. So wat is jy bang om op te gee vir die Here? As jy 'n kind van hom geword het, as jy regtig toegewyd geraak het aan Jesus, as jy regtig leef vir Jesus Christus, Wat is jy bang gaan verander in jou lewe? Wat jy nie wil prys gee nie. Hoe dit ook al is. Dit is juist die ding wat jou vreugde beroof. Die derde ding is 'n uh, wat Paulus vir ons sê oor hoe ons uh, ons vreugde kan behou, is dat ek en jy ons ambisies moet herfokus. Blywende vreugde spruit daaruit dat ons Jesus al beter en beter ken. Vers 10 sê al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê in sy lyding, deel aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê dee aan die opstanding uit die dood. Nou Paulus sê sy grootste doel in die lewe is om Jesus al beter en beter te leer ken. En daarom is my vraag my vriend, hoe goed ken jy vir Jesus? Nou ek ken baie Christene wat 10 of 5 of 10 of meer jaar al Christene is en hulle ken nie vir Jesus regtig nie. Want jy sien die woord ken in Grieks is die woord yada. Dit beteken om intiem en ervarend te ken. Dit is dieselfde woord wat eh uh, die Grieke gebruik het toe hulle die Ou Testament vertaal het met die woorde Adam met Eva geken en sy het 'n kind gehad. Dis daardie soort kennis. Dis dieselfde woord wat in die Nuwe Testament gebruik word in die vers wat sê dat Josef nie sy vrou geken het voordat Jesus gebore is nie. Die amplified vertaling beskryf hierdie waarde baie mooi duidelik. For my determined purpose is that I might my know Christ. En hoe mooi mooi sê dit nou. That I might may, may progressively become more deeply and intimately acquainted with him perceiving and recognizing and understanding him more strongly and more clearly hierdie soort kennis is persoonlik en pers, per, progressief dit hou aan en dit gaan aan want jy sien daar's 'n groot verskil tussen jy weet van Jesus en hom persoonlik te ken en daarom is die veiligheidsmaatreel om jou vreugde nie te verloor nie is ken Jesus al beter en beter Ek weet jy of jy dit geweet nie, moet nooit in jou verhouding met Jesus ophou groei en ontwikkel nie, want sodra jy ophou groei, gaan jy jou vreugde verloor. Soveel Christene bly te naby aan die plek waar hulle uh, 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 in die Christelike lewe gekom het toe hulle aan die hart vir Jesus gegee het. Hulle het nie eers 'n stukkie gegroei sedert hulle hierdie eerste besluit geneem het om Jesus te volg nie en hulle het nie werklike vreugde nie. Hoe leer jy vir God op 'n persoonlike manier ken? My vriend Dier tyd te spandeer. Dit nie net tyd om iemand te ken, om 'n verhouding te ontwikkel, dit neem tyd om God te leer ken. Jy moet tyd alleen met God deurbring om te leer ken. Gaan sit met jou Bybel, lees dit. Praat met God oor wat jy wil en jou behoeftes, spandeer tyd saam met hom en laat hy deur sy woord met jou praat. En en hierdie wie wil ek regtig vir jou sê, jy kan nie 'n verhouding in 'n skare ontwikkel nie. Die eerste of die enigste keer dat baie Christene ooit aan Jesus dink is is in 'n skare wanneer hulle saam met ander Christene is, wanneer hulle in die kerk is. Jy moet hierdie verhouding op jou eie ontwikkel een een op 'n 1-op-1 basis. Tyd. Die tweede ding is hoe om hierdie vir hier, die Here al beter te leer ken. Dis is, is om te praat, jy moet met God praat, bid. 'n Verhouding, 'n vereis tog kommunikasie. Hoe kan jy jou vrou of jou man of jou kinders of jou vriende deur te praat? Luister na die Here en praat met hom terwyl jy sy boek die Bybel lees. In Johannes 16:24 staan: "Tot nou toe het julle nog nie in my naam gebid nie; bid en julle sal ontvang sodat julle blydskapvolkomme kan wees." Baie gebed, baie vreugde in jou lewe, min gebed, min vreugde, geen gebed, geen vreugde. Praat met die Here. Die derde ding is oor hoe jy die Here beter leer ken, is om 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 vertroue te, verhoudings is gebou op tog op vertroue. God wil hê dat jy moet leer om hom te vertrou. Hy laat allerlei probleme in jou lewe toe sodat jy kan leer dat hy die hele tyd betroubaar is. God is betroubaar in elke situasie en jy kan daarop vertrou dat hy getrou is. En wie wat my vriend 'n mens leer dit oornag nie. Dit word geleer uit jare wat jy deur die lewe gegaan het, probleme deur gemaak het en gesien het dat God jou deur trek deur alles en alles uitwerk. Jy leer dit slegs ervarend om vertroue te hê. In terwyl want terwyl jy probleme ervaar, leer jy om God te vertrou omdat jy besef dat hy jou deur elkeene trek en elke keer leer jy uh, uh, hier is nog 'n gebied waarop ek die Here kan vertrou. En daarom Paul sê dat sy grootste ambisie in die lewe is om aan die einde van sy lewe vir vir Christus te ken. Hy sit in die tronk in Rome. Hy maak gereed om te sterf en hy het Christus al geken, maar hy wil hy wil nog beter leer ken. So my vriend ek er wil vir jou vanmôre vra. Is jy besig om jou vrede te verloor? Of weet jy dit verloor? Het jou lewe voor Jesus 'n routine geword dat daar geen vonk meer is nie, geen sprankel wat jy gehad het soos toe jy jou hart vir die Here die eerste keer uh, uh, gegee het en, en toe jy vir Jesus ontmoet het. As dit die geval is, watter een van hierdie drie vreugde doodmakers is die skuldige? Is dit wettisisme? Het jy verhou het jou uh, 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 verhouding met Jesus stare vervang met reëls en regulasies? Uh, As ek hierdie sekere dinge en aktiwiteite doen as ek uh, uh, daardie ander goed in my lewe vermou, uh, vir my sal God dink 'n uh, goeie ding van my. Ek noem hulle die aseker uh, uh, Christene. As ek dit doen, sal God my aanvaar. As ek dit doen, sal God my lief hê. My vriend, God het jou net so lief op jou slegte dae as op jou goeie dae. Sy liefde is onvoorwaardelik. Moenie dat wettisisme in jou lewe inkom en vreugde verstik nie. Miskien het sommige van julle nog nooit regtig vertroue in Jesus gehad nie. Jy's 'n godsdienstige persoon, 'n goeie persoon, uh uh uh, uh jy lewe 'n morele, mooi lewe, jy gaan kerk toe, maar jy het nog nooit jou vertroue in Jesus volkome geplaas nie. Uh ons dink dat as uh, ons slegte werke 'n minimum is en ons goeie werke meer as dit is, dan sal ons dit maak. Maar God beoordeel volgens 'n perfekte standaard Jesus Christus. Daarom om goed genoeg te wees by God uit te kom, moet jy net so goed soos God wees. En daarom ons kan dit nie doen deur werke nie. Miskien was jy soos Paulus en het jy rituele vertrou. Jy's as kind gedoop. Onthou net, dit bou nooit 'n verhouding met Jesus nie. Miskien het jy nog nie Jesus vertrou nie omdat jy jou godsdienstige erftes vertrou. Miskien sê jy vertroue daarin om reëls na te kom, maar, maar Paulus sê as dit by die kennis van Christus kom, tel niks hiervan regtig nie. En al die godsdienstige prestasies wat Paulus in vers 4 noem, word word God nie eers een keer genoem nie. Jy kan godsdienstig wees en vir Jesus nie ken nie. Die antwoord op jou probleme en op Suid-Afrika se probleme is nie godsdienstig. Dis 'n godsdienstig, dis 'n persoon. Dis Jesus Christus. Leer hom ken. Materialisme kan ook jou vreugde wegneem. Hoe laat jou geestelike wins in verlies plat? Waarvoor leef jy regtig? Leef jy regtig vir Jesus? Leef jy regtig op 'n intieme persoonlike verhouding met hom? Want as jy nie groei nie, gaan jy jou vreugde verloor. En daar in Handelinge 27 vertel hulle verhaal van waar Paulus op 'n skip uh, wat, gewees het wat besig was om te sink en om gered te word toe neem hulle toe die vrag wat hulle vervoer het en gooi dit alles oorboord op die skip te red. Nou my vriend dis 'n gelykenis van die lewe. Die dinge wat ons baie keer met ons saamdra, moet ons laat vaar om die lewe regtig te ervaar en ons lewens te red. Wat is dit wat jy oorboord moet gooi? 'n Lewe sonder 'n doel is 'n vreugde doodmaker. Miskien het jy al die ander probeer en nie geluk gevind nie. Mense is op soek na vreugde op al die verkeerde plekke. Vreugde is om Jesus te ken begluyt begin vandag met 'n besluit om vir Jesus te sê, Here, ek wil U persoonlik ken. Stel dit as doel in jou lewe om Jesus al beter en beter te leer ken. En my vriend, ek beloof vir jou, jy gaan nooit jou vreugde verloor nie. Mag die Here jou ontmoet daar waar jy is. En my gebed is, deur dit wat ek met jou vandag gedeel het, dat jy die ries van jou lewe in totale vreugde sal lewe want dit wat hierre voor gekom het, hy het gekom 'n lewe in oorvloed vir jou te gee. Moenie dat die bose kom op allerlei maniere dit kom steel nie. Ek bid dit vir jou in Jesus naam. Amen. En my vriend, ek gaan nou vir ons voorgangene gebed weer en uh, daarna kan ons weer 'n lied luister. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here baie dankie. Dankie dat ons vanmôre kan hoor dat U gekom het om vir ons 'n lewe van vreugde te gee. Here is so maklik verval ons in dinge wat ons in wettisisme verval, in allerlei dinge en probeer deur werke by U uit te kom. Here, en dan nou besef ons maar net, U het ons gekom om ons vry te maak om 'n lewe van genade te lewe. Help ons om deur genade te lewe dat ons U genade sal ervaar, Here, en kom herskeep dit. Help ons dat ons U al beter sal leer ken. Here, help ons dat ons op U sal vertrou dat ons ons totale lewe aan U sal oorgee. Here in dit wat ons moet oorboord gooi om werklike vreugde te hê in die lewe, wys vir ons. Want daar kan soveel dinge wees wat tussen ons en U staan. Dit kan sonde ook wees. Maar in hierdie gedeelte van môre, Here, het ons gehoor wat is dit? Help ons dat ons soos Paulus ook kan sê dat ons aan die einde van ons lewe maak nie saak in watter omstandighede is nie. Ons wil Here U beter leer ken want by u is vreugde want u is ons vreugde ons bely dit in Jesus naam amen my liewe vriend mag dit vir jou 'n wonderlike wees 'n week wees wat vir jou voorlê en mag jy regtig die vreugde van die van die Here ervaar jy jou familie jou vriende waar jy ook al gaan en mag die die mense rondom jou dit in jou lewe sien en dit ook wil hê en daarom Groet ek jou in die naam uh, van die Here wat ek vir jou wil sy seën uh, toe bid. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Hy's langs jou om jou in sy arms toe te vou. Hy's agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Hy's onder jou om jou te dra as jy mag val. Hy's rondom jou om jou te beskerm. Hy's bo kan jou om jou te seën. En hy's binne jou om jou te lei met sy heilige gees. En so seën die Drie-eenige God. Vader seën en Heilige Gees jou nou tot in ewigheid in Jesus naam. Amen. Soek regte in bestemming in die sonde vasgevang. Es redouer, vrygekoep. Hyt genade nie behoor. Hy's genade, barm harte. Hy red ons uit die duister. Lewe vir U, nie verlore nie. Vreugde vol

regter regte u bestemmen en die liefde niet gevind net soos Jesus u gestuur het leer vir ons dienbaar waar ons is hy's genade barmhartigheid Die redd ons sy die duur Lewer voor u nie verlore nie Fregte volbeloy ons So la skryptuur so na fide So la grazia ons es vray Tu on ie alle die so lidiu gloria Jesen beje so la scriptura sola fide sola grazia ons is vry sola christoan ie Yes, and the